Hallo en welkom bij nog een episode van die Dirk Skeepsprogram. In hierdie episode is het een onderhoud wat ek voer met Skalk van Heerden en hy is betrokken bij een van die organisaties met die naam Beter Einders. Jy kan gaan kyk, in my vorige episode het ek genoem oor die Beter Einders as ook die Oranje Beweging, maar ek sal aanvoer dat jylle na hierdie en luister, ek het nog ons heel wat geniet om met hom te gesels. Ek denk dat dit is een voorbeeld van een geval waar mense nie noodwendig oor alles precies die selle saamstem nie, maar nog steeds die vermoe het om met mekaar te kan gesels. So sonder enige verder op onthoud, hierso is hy Skalk van Heerden van die Beter Einders. Baie welkom weer eens, hierso by episode van die Dirk Skeepers program. Vandag is ons baie geëerd om vir Skalk van Heerden van die Beter Einders op die program te hê. Baie welkom Skalk. Baie dankie, is lekker om te gesels. Waarvan praat jy vandag? Waar is jy vandag? Waar bevind jy jouself? Ek sit in my woonstel in Randburg, Johannesburg. Randburgstrand? Randburg in Johannesburg, hierso naby Christa. Ja, nee, ek weet, Bouwer Bosch noem het Randburgstrand. Hy woon ook daar naby, denk ek. Nee, hy is my buurman, en ek moet vir jou sê, dit is, toe hy die dag hier intrek, toe het ek nie geweet wie is hy nie, en toe het ek een vriendin hier gehad met die keier, en hy het hier ingekom met so'n westie en een skewe hoed, en ek sê vir haar, kyk nou die element wat hier intrek in ons complex, en ek toe baie bekommer. Sy sê vir my, dis Bouwer Bosch, ek sê, wie is Bouwer Bosch? En, wel, toe ek hom nou daar leer ken, en hy is nie slechte bierman vir my nie. Uitstekend. So ek eindelijk in die selle complex as hy, ja. Ja, nee, ek gesels ook nou en dan, soms so op WhatsApp, en ook self een episode met Bouwer Bosch gedoen, hier so vir die program. Ons kan soms op daai, dit is goeie invalshoek om soms te begin, en net gauw vir my luisteraars, wat dalk nie gehoor het nie, as jy net vir ons gauw een vinnige elevator pitch kan gee oor, wie is Beter Einders, en wat probeer hulle daar doen? Oké, lekker. Ek sou sê, die belangrijkste ding vir ons is, ons het slogan waar we mee ons self terg, ons sê, al draai jy nie die hempie nie, wees net een. So, die eerste ding wat ek van Beter Einders wil sê, is ons het nie een centrale plan om een partij te wees of die land oor te neem of iets nie. Ons is gefokus op een idee, en die idee wat sê, wees een Beter Einder, of jy nou aansluit of nie, kan jy een wees, en daai drie goed wat ons daar vir mekaar wil sê, is een Beter Einder klaar nie, een Beter Einder doen goed, en een Beter Einder werksaam allemaal. Want selfs ons binnen Beter Einders verskil oor verskriklik baie goeders. So die drie goed waar ons saamstem, is dat ons wil ophou klaar, ons wil goeders doen, eerder as couch potatoes wees, en ons wil inklusief saam allemaal werk, ons wil nie net vir een groepie werk nie. So dis die kortste definisie wat ek het van Beter Einders as 'n idee, en dan, allemaal soek ons altyd 'n vyand, en ek sou sê, as Beter Einders 'n vyand het, ek hoop nie die klinkse cliché of konie nie, maar ons vyand is armoede, want ons dink al die slechte dinge broei uit as mense nie werk en basisse inkomste het nie. So ons hoofdoel as Beter Einder sou ek sê is om armoede in die land te probeer verminder, en dan is daar nou natuurlik 'n hele storie oor hoe mense dit reg kry en wat is ons rol daarin, al is dit hoe beskeie. En dit doen Beter Einders, dink ek, deur twee bene op te staan. Die ene sê ons staan saam en die ander een werk saam. Die fancy mense noem het reconciliatie en restitutie, maar vir ons wil ons maar net eintlik sê, daar is een verhoudingselement om teen armoede te veg, en dis wat ons nou sal saam staan noem, en dan sal, jy kan nie net een verhouding hê en cute goedjies praat, as jy nie aan die ander kant bereid is om te wys met jou tyd en jou beurs en nie, so daai werksaam is ook vir ons belangrik. So ons het onder elke been het ons 5 goedjies wat ons doen. Ek wil nou nie, my elevator het seker al by sy vloer uitgekom. Ons is in die World Trade Center, so gaan maar. Is die elevator nog aan die gang? Ja, so dis hierdie dubbelstrategie wat ons het om te sê, hoe maak ons verhoudinge goedkoop? En dis alles maar, ek dink soos jy seker weet, 'n paradox, en altyd moet mens jouself probeer vind op een van 'n grys area, want ek het van my, kom ek vat net van my swart vriende, dan sal party van hulle sê, talk is cheap, we don't want to hear your cute words, we want to see action. En dan denk ander swart vriende wat sê, the one thing I wish is that white people would stay out of the townships, stop trying to be white messiahs. Yep. So, jy weet, die predikament van, selfs net as ek aan my eie swart vriende denk, die een sê, bly weg, los ons uit, julle is die bad guys, wat alles opgeneek het, julle moet nie nou nog probeer windgat wees en ons red ook nie. En dan aan die ander kant het ek verskriklik baie mense oor die land wat vir my sê, nee, jy kan nie nou net op jou eie bly nie, ons is saam in hierdie bootjie, ons moet saam werk, en ons soek nie 'n verbale jammer of
dit of dat of vergifnis of dit nie, ons moet nou saam werk, jy weet het, help die ene ou rein sy merk huis toe en die ander in sy taxi en dink, hulle het nou lekker Kumba ja gesing nie, so, Daai, ek wil net eerlijk wees, want dit is altyd een spannende, moeilike ding om al twee die kante te doen, die verhouding en die werk, want iemand is altyd kwaad vir jou, die, wat ons besef het is, soos EFF doen flippend goed, en ek dink is omdat hulle eenvoudige plan het, soos rooi hoekie en skree slogan, en dan volg mense, so ons probeer met beter einders, eindelijk is ons skaam oor hoe eenvoudig ons plan is, en soos met, as jy nou praat oor een weird woord soos reconciliatie, want ons die vijf goed wat ons doen is, ons sê ons begin altyd eers met wit werk, en ons het geleer is makkeliker om onder Afrikaners mekaar te praat oor moeilike goed, as wat iemand aan die ander kant dit vir jou skree, wat anders as jy lyk, so met wit werk probeer ons praat, eindelijk soos ek en jy nou, ek sal dit nou classify as wit werk, waar twee Afrikaners mekaar praat oor verlede, hede en toekoms, dan na wit werk reel ons as pris, goed wat ons noem real talk, en dis dan nou as die as wit en zwart saamgesels, en wat hartseer daar is, is meeste mense hak vast by die verlede, baie min gesprekke wat oor grense gaan, kom ooit by een punt uit van, hoorie, hoe fiks ons dinge, hoe beweeg ons voor en toe, maar dis wat ons probeer, dan een derde ene keer so eenvoudig, soos ons sê, hoorie, as al hierdie dinge vir jou te veel is, braai net saam, doelbewus met mense wat anders as jy lyk, en nie typies in jou groep sou wees nie, en vir my sluit dit natuurlijk wit Engels sprekende mense in, want hulle kom ook nie dalk natuurlijk so wat ek groot geword het, as my chommies nie. So ons probeer saam braai, klein, groot, hier, daar, enige plek, sê ons allemaal hou van vleis, ons allemaal hou van vuur, kom ons braai saam. Dan het ons een snaakse ding wat ons noem zebra crossing, en die idee van zebra crossing is safe space to the other side. Dit is een ding wat ons op die internet, soos amper een dating site, maar een ding gebouw het vir mense in die suburbs en die townships om mekaar te leer ken. Want as ek iemand na een township toe vat, dan by die hand, dan is het altyd nou vir allemaal lekker en goed en so, maar dit is nogal tydrowend. So ons het nou een plan gemaakt om mense mekaar te laat leer ken oor traditionele grense. En dis die zebra crossing story. En dan die laaste enekie, as praat ons van taakspanne, en dis weer eens so eenvoudig soos jy maak een gemengde groepie rondom een topic, dit kan een boekklap wees, dit is, ek het pelle wat een fietsryklap gemaakt het, partij mense hekel saam, wat is een topic ook jy kan dink, jy kom by mekaar nie om jy altyd te praat oor politiek of ras of al die goeders nie, maar net om iets lekker saam te doen, so ek is in so'n sokkerspannekie, helfte wit, helfte zwart, en so leer ons mekaar ken op een informele manier. So daar is nou die vijf goeders van reconciliatie. Restitutie sê ons baie eenvoudig, die moet geld, gee geld, is die eerste stap, is wees net vrygewig, en die kerkmense praat van een tiende gee, of jy kan nou meer of minder gee, maar ons ding vrygewigheid, ergens moet het aan jou beursie vat. Daar wil ek net ook baie duidelijk sê, beter einders het een piepklein budget, ons sê nie gee geld vir beter einders nie, ons sê gee geld waar ook al jy wil, as die vijand armoede is, jy weet, gee daar waar jy denk jy kan een verskil maak, nie noodwendig vir ons nie. Die tweede dingetjie is om die weerlose mense te help, iemand met een afarm of wat nie kos in sy maag het nie, daar is so'n element wat nou, mense sal in een traditionele charity noem, jy weet, handouts. Baie is baie teen dit, maar ons sê daar blokkie in, omdat vir baie mense is dit hulle beginpunt, dis al wat hulle ken, en dis al 'n goeie entry. Dan die derde een is vaardighede, skills. Ek sê vir my maaikies altyd, my privilege sit tussen my ore, nie in my bankbalans nie, en ons het baie, wie ook al een skill het, kan het deel met iemand anders. Vierde enekie is om klein besighede te begin, dat mense na hulle self kan kyk, en dan die laaste een is die hele moeilike kwestie rondom grond, probeer ons net onself eerlik hou, en sê dit moet ook op ons radar en agenda wees. So dis die vijf stapjes onder elkeen van die twee bene, en ons is nog jong, en ons traai dit uitfigure, en ek wil amper sê dat ons gebruik hierdie soos een menu, dat elke mens wat sê, ek wil nie net op die bank sit en niks doen nie, of ek wil nie net sit en worry of kla nie, wat moet ek doen? Dan sê ons, hier soos een menu met 10 goedjies op, 5 van elke kant, pick one and give it a go, jy weet, so ek dink, dit is wat ons probeer aanbied, en so ons sê nie, join beter einders nie, ons sê met ons deel wat ons het, en ons probeer die goeie stories deel, en as iemand een slim plan het, dan moet hulle dit vir ons sê, dan deel ons dit ook met die rest van die
van die land. Oké, okay, wonderlijk. Ek hoor... Dit is nogal baie, sorry. Jy het nou die hele die skakelpunte daar mooi genoem en ek het nou notas gemaakt soos ons hier gesels het en dit is baie interessant soos wat jy sê en ek, enig wat ons oor kan saamstem, kom ons begin daar so is, die feit dat ek dink dat gesels help en technologie soos ons nou hier so aanwend in termen van die potgooi soos ons hier opneem en die sagte ware wat ek gebruik en dan kan ek die wereld instuur en ek weet nie waar dit opeindig nie, as ek kyk na my downloads, dan is van die aflaaie in Australië, in die Kaap, in Pretoria, selfs hier so in Amerika, in Canada, die wereld oor, luister nie baie nie, maar luister mense en as ek vir een persoon dan een verskil maak, dink ek dit help wel. En dan praat ek met mense wat vir my sê, maar hoekom doen jy dit? Dit is een persoon wat jy verskil mee maak. En ek dink dis seker een van julle vuilste kritiek is, julle is dalk net 'n druppeltjie in die emmer en julle maak nie genoeg van 'n verskil aan genoeg mense nie. Wat sê jy aan kritici wat dit sê? Wel, dit is natuurlik gaan mense daai ene maak en ek dink oor daai netjie gaan ek teen net vir iemand sê, ja, jy's reg, ons maak nie 'n groot genoeg verskil nie, so gaan nie eens stryd daarmee nie. Ek het 'n interessante lewe gehad, ek het vir 6 jaar in Mozambique gebly, nie by die kus nie, in 'n klein village, en ek was die enigste Afrikaner en whitey daar, en ek het nie geld gehad nie, maar die eerste ding wat ek moes leer is, voordat jy, soos wat jy leer om ja te sê vir iets, moet jy leer om 1000 keer nee te sê, so, as ek nou ding net aan my eie baks, waar kan ek geld spandeer en vir wie ek ja sê, of het nou kombers, of 'n ete, of 'n kar, of 'n besigheid is, vir elke ou wat jy ja sê jy outomaties vir duisende mense nee. Selfs die tyd dat ek en jy nou praat, beteken ons is nie ergens anders nie. Precies. En ek dink daai aanvaarding van hoe klein ek is en hoe klein verskille ek kan maak, dink ek is deel van groot word, is om jou eie limiete te ken en die trap van die armoede is so oorweldigend, ek gaan nou net eerder niks doen nie. Ek dink dit het eintlik te doen met 'n grootheidswaan, ironies genoeg. Omdat jy dink jy moet alles kan verander. En ek dink nie, ons het enige sulke illusies nie. My fokus is om met integriteit elke dag te doen wat ek kan doen. En nog steeds my lewe te geniet en my mense lief te hê. Maar ek doen my ding en ek besef hoe min dit is en hoe gebroken dit is. En selfs my opinies is gebroken en ek moet, as ek 'n fout maak, moet ek jammer sê en aangaan. Maar ek dink die antwoord vir hoe min mens doen is nie om niks te doen nie, dis om meer te doen. En ek het soos ek nou sê, toe ek in Mozambique gebly het, of ek het 10 jaar dat ek nou al in townships doenig is, en ek het altyd half 'n geheim gehou, en ek het net minding my own business gedoen, en toe besef ek, daar is 'n waarde om die story weier te vertel, en mekaar aan te moedig, en om 'n type van 'n publieke gesprek ook oop te maak. Juist omdat ek so baie keer die woord hoor, oulike idee, maar hoe? Ek kry altyd die hoe-vraag, is mense het 'n intensie, maar hulle weet nie hoe om hulle ding te doen nie. En toe het ek besef, ek moet uit my comfort zone gaan en ek moet 'n gedeelte van my lewe, en ek het ander vriende wat dieselfde doen, moet ons meer oor praat, sodat ons by mekaar kan leer. En ek dink dis die hart agter beter einders is, wie ook al met wat se oulike ding uitkom, laat ons dit met mekaar deel, sodat ek wat my klein verskilletjie maak, Dirk wat sy klein verskilletjie maak, wat ons mekaar aansteek. So ek sê, die enemy is nie links of rechts nie, die enemy is die ou wat op die bank sit en moun. Ja. En een ding, okay, dit is eintlik 'n baie goeie idee wat jy daar sê, 'n grootheidswaan om te dink dat in hierdie, soos dit julle projek is nou versoening, reconciliasie, soos jy sê, versoening, en as julle dink dat julle nie alles kan regkry en die land oornag kan laat saamkom en daai tipe van, kom ons sê, 95 gevoel weer te kan bring. Maar dis juist die punt. Ek hoor jy noem jouself 'n Afrikaner en meeste mense dink mos ja nie, as jy Suid-Afrikaner is, dan bedank jy het Afrikanerskap, soos Koos Kombuis byvoorbeeld gedoen het en klomp ander mense, maar dis vir my belangrik dat jy jouself, want die program is eintlik toegespip op sake wat Afrikaners raak, en ek dink ons is 'n identifiseerbare minderheid. En weer eens, ek dink die toekoms is waar ons nie so seer fokus op ras nie, want dit is so 'n agterlike
oppervlakkige ding om aan te dink, want wat is iemand van gemengde ras is, en hy noem self Afrikaner, ek meen, daar is een hele ander debat, en jy sê, dis een insluitende ding, julle probeer nie mense uitsluit, hierso nie, dit is maar, van die, uit die aard van die saak is natuurlijk, as ek nou dink aan die kritiek, wat mense sal sê, en ek het dit nie online ook gesien, en ek kan het ook van jou af bounce, en kyk hoe jy daarop reageer, van mense wat sê, ja, as jy nou, focus op Suid-Afrika, dan sluit jy uiteraard mense in Botswana of Kenya uit, maar jy was nou in Mozambique, so daar is ons al klaar een ander voorbeeld van dit, maar ook as jy gaan focus in die townships, dan is daar nou al wit plakkerskampe, hoekom is jy nie daar nie? Dit is seker een van die vrae wat jy eerste kry. Ja, dit is een van, dit hou vir my verskriklik verband met jou vorige vraag, en ek vind dit met alle respek, ek vind dit is vir my een weird vraag, want dis so sê nou my, ek sien jy help na die tannie oor die pad met haar swaar pakkies van woelies, en dan kom ek by jou en sê, hey, wat van die ander tannies, in die ander woonbeurte en in die ander dorpe, wat fout met jou, hoekom help jy nou nie maar hulle allemaal nie, so dis vir my een baie interessante, ek is nou toevallig die billiekie wat ook Mozambique buiten my grense toegegaan het, maar sê nou ek het dit nie gedoen nie, is dit vir my baie vreemde idee om iemand te kritiseer omdat hulle iets doen, maar nie alles doen nie. Hoekom help jy die swart plakkerskamp, maar nie die witte nie, hulle weet nie of ons die witte help of nie, maar daai type kritiek, en dan my antwoord daarop is net altyd, ek doen wat ek doen, wat doen jy, en dan baie keer is die mense wat sê, maar hoekom help jy nie Botswana nie, en dit en dit, is eindelijk mense wat self dan nie dit doen nie, want enige ou wat betrokke is ergens, in die geveg teen armoede, is ergens in een spesifieke context betrokke, en in 4 miljoen ander kontekste nie betrokken nie, want jy is een mens of jy is een organisatie, so ek vind het, ek weet nie of ek iets mis of ek my tor afgeval het nie, maar dit is vir my vreemd om te sê, hoekom help jy nie allemaal nie, en dan as ek nou Botswana help in die hele Afrika, dan sê hulle nou maar wat van die ooste, dis goed vir my net, ek verstaan nie lekker nie, kan jy my help daarmee? Nee, dis nou maar net goed, wat kyk, wat ek probeer doen is, so is, ek, selfs is lekker, en als ek goed, maar ek probeer met opzet, piekie van die kritiek hier so ingooi, en type van net jou geleentheid gee om in jou eie woorde te verduidelik, want as jy dit verduidelik, en iemand hoor dit, en hulle sien julle weer online of iwers, dan sit nou nie nodig om hulle weer op Twitter uit te tik, maar hoekom is julle nie daar nie? Dis is nou julle episode waar ek myself verduidelik het, dit behoort genoeg te wees, maar ek dink het so gevoel, jy gaan nog 1 of 2 keer, of dalk 100 keer weer moet verduidelik, wat jou standpunt is. En daai lig wil ek sê, as iemand dan daai so vir my dit sê, so wat jy dit nou stel, sal ek sê, maar great, as jy passie het vir daai plek, of het nou Botswana is, of die plakkerskamp in Kreersdorp, doen het en kom deel met ons op die forum, wat julle doen, wat werk nie, wat se lesse kry julle, nooi mense in om het saam jou te doen. Hier die Engels het gesê, dan, if you've got the vision, you've got the job. So ek wil nie vir jou sê, hoekom is jy in Amerika en nie in Canada nie. As ek dalk 'n passie vir Canada het, moet ek daar uitkom en dan moet ons om maak werk. So ek dink daai boer maak 'n plan, ek dink is 'n uitnodiging dalk as iemand dit vir my volgende keer so sou vra, as ek sal vir die persoon sê, waar wil jy, moet beter einders wees, en as hulle dan sê ons, great, maar hoe gaan ons dit laat gebeur, want ek is nie miljonair nie, en ek het 24 ure dags, maar as ons saam werk, kan ons dalk by al die plekke uitkom, so dalk is 'n uitnodiging die beste reply op daai type vraag. Precies, ja, en dit bind seker mooi in by daai idee van, ja, jy is lief vir jou mense, en ek kyk na ons mense, ek denk mense hak vast, omdat Suid-Afrika so mense mengelmoes is, van verskillende tale en kulture, en as jy praat van ons mense, ek denk nie daar is universele definisie, ek denk die mense weet precies wat dit beteken, en vir sekere mense beteken ons mense net Afrikaners, en vir ander mense beteken, as ek sê ons mense, dan is het Suid-Afrikaners, en vir baie mense, dalk soos vir jou, wat nou internationaal al gaan werk, het bo oor landgrense, beteken het, die mensdom is ons mense. Ja, en ek denk, daai wat jy nou sê, is baie keer as ons mekaar kwaad maak, denk ek, is het in mekaar verby praat, kom het baie keer terug na hierdie spesifieke ding toe, wat jy nou noem, is waar lê jou primêre identiteit, want die een wat jy nou nog geskiep het, is baie religieuse mense sal sê, ek is eerstens Christen of dit, en dis my eerste boeties en sissies, jy weet, ek moet eers al die Christene help, en dan later dalk die moslims of die, so mense
die wie jou ons noem, denk ek is 'n verskriklike goeie vraag. En ek, my ander manier om het te sê, is as ek die vraag moet antwoord, wie is my naaste? En ek het fantastiese vriende wat verskillende antwoorde op baie vrae het. En dis hoekom ek baie eerlik kan sê, vir my skalk, is ek so bietjie in 'n manier, wie ook al oor my pad kom, sien ek as my naaste, onafhanklik van kultuur of taal of kleur of geur. So ek dink ek het nogal 'n wye definisie en as ek hom moet terugvat, sal ek seker dalk sê ek is 'n mens of 'n skepsel en dan ek sê nie myself eintlik sê 'n Afrikaan nie, al was ek so lank in Mozambiek en Lovick hulle, ek dink ek sien myself eerstens as 'n Suid-Afrikaner en daarna sien ek myself as 'n trotse Afrikaner. So daarom sal ek sê ek moet my Afrikanerskap gebruik om my land te dien. Maar ek verstaan baie goed dat ander mense nie so voel nie en my pleidooi sal wees is as jy sê ek is 'n Johannesburger, dis my mense of 'n Upingtoner, dan sal ek sê go for it, Boeta, 100% verander Upington of wie ook al jy sê is jou mense, spring in en help en doen jou deel. Ek dink dis iets waarna ek moes gegroei het oor die laaste 10 jaar of so, is om te klik is okay as iemand se ons anders lyk as myne. Maar dan wil ek sê, spring in by jou ons, ja, en doen jou ding. Ja, dis 'n belangrike ding wat jy noem, dink daar so is, net jou eerste instink is gewoonlik ons teen hulle, dis 'n vyandigheid, en as jy sê, ek is Suid-Afrikaner eerste, daar is verskriklik mense wat in die gesig gevat gaan word, want hulle gaan vir jou vraag, okay, jy is Suid-Afrikaner eerste, maar wat het jy in gemeen met iemand wat Zulu praat, dis mos nou verskillende taal, verskillende kultuur, hulle kan totaal en al anders sien as jy. Ja. Hoekom is jy nie Afrikaner eerst, en met ten minste een goeie begrip is halwe woord, ons het ten minste die taal, ons allemaal kom van min of meer dieselfde area af, min of meer dieselfde geskiedenis af, heldedom, al die goed wat ons onderliggend eintlik saam bind, maar soos jy sê, dit hoef nie uitsluitlik te wees nie, soos dat ek sê, ek sê Afrikaner eerste, alhoewel ek Amerikaanse burger en as ek goed, al die goed het ook, dan is jou basis, jou oplossing om te sê, dis great, gaan begin dan by die Afrikaners, en dan dis precies wat ek doen, dis wat ek doen met die program, en dis wat ek doen as ek fokus, byvoorbeeld met die mense, waar Afrikaners woon, en goed so dit is belangrik dat ek nie net, dat daar verstaan word, dat ek nie vere voel nou vir enig iemand anders nie, dis net ek dink, as ek my botter te dun smeer, want ek het ook maar net, ek is self nie miljonair nie, maar ek kan help hier so en daar so, maar as ek die botte te din probeer smeer op te veel broeikies, dan krijg allemaal amper niks. As ek bykie concentreer, een groter vis is in een kleiner pool, dan kan ek bykie meer van een golf maak, dink ek. Miskien is ek verkeerd. Jy is reg, en ek bly jy hoor my, want dit is prysenswaardig vir iemand wat, jy weet, vinger trek en iets doen. Om dat ook dieper te verduidelik, my lewensstory het snaakse draaie geloop, en ons moet maar die product van ons exposure, jy is wat nou weet wat in die buitenland is, dit, jy word verander deur waar jou voete gaan, nie net wat jy lees of hoor op die TV nie. Dat is een goeie manier om het te sit. Omdat ek in Mozambique geblei het, die enigste white in die dorp, dan my pelle altyd die van Suid-Afrika af gestuur, hoor, maar is jy nie alleen nie. En toe moes ek op staan en sê, hoor, hier is 30.000 mense om my. Ek is nie alleen nie. Maar sê hulle, maar voel jy nie alleen nie? So, en bytelmal het ek alleen gevoel, want daar, ek was in 'n vreemde plek, maar omdat ek nie net vir 'n naweek uitreik gegaan het nie, maar actually is daar geblei het vir soveel jare, het ek daar agtergekom van die mense is vir my nie net na in die hart nie, maar is eintlik verskriklik baie soos ek, al moes ek hulle taal, wel is nie eens hulle taal nie, dis die Portugese taal, hy moet van Shona af, moes hy leer Portugees praat, en ek van Afrikaans af Portugees praat, maar toe sien ek kan 'n ongelooflike band, menslike band, met iemand opbou, al moet ons op vreemde taal, wat nog moeiliker as Engels vir my is, soos Portugees praat, so dis ook om ek betuimel die humanity sien, buiten die traditionele grense, en dan as ek seker is, dan moet my saamstem laat, betuig van mense eie volksgenote, is so vreemd, dat dis een moeilike natuurlijke affiniteit. Ek denk die diversiteit is mooi, en ek denk is goed, dat mense op verskillende dinge fokus.
Ja, dus soos jy daar sê, ek meen mense sal vir my sê, lekker jou American, jy's mos nou American, goed. Ja, tot 'n mate. Ja, hands up. Daar sê, of jy het gevlug, of al hierdie goed, ja. En ek's 'n lip tart en al daai goed, dis soos water van 'n rug, van een se rug af, glo my vry, want ek het dit al soveel keer gehoor, en dis waar dit inkom, ek kan dan net my rug draai, as gevolg van daai sekere individue, een of twee van hulle, by verre nie die meeste nie, maar is gewoonlik die luidste, in terme van geraas maak, en ek sien nie in die kommentare, en ek weet, sosiale media is nie rarig reg te lewe nie, maar dit is dalk 'n belangrike refleksie van wat net onder die oppervlak skuil, as jy net bykie begin krap, ja. Dan kom daai... Ja, ek is vandag weer iemand vir my gestuur, jou is die wolf, en die ding waarvoor die Afrikaner moet oppas, is jy. jy weet, so dit, ek engage gewoonlik nie met 'n streierigheid nie, want ek hoef nie iemand te oortuig nie, maar as iemand met my chat, dan sal ek chat, want dit sal so dom wees om die, en dan denk ek, is ook maar net Afrikaner wat hardkoppig is, so, my gut, my gut bloed. Instinct, ja, dit is totaal en al, so my gut instinct, as ek lees, jou wolf, jy verraai die Afrikaner, dan my instinct sê, ek wil vir hom sê, nee, jy is die wolf, jy gaan maak dat my kinders nie 'n plek het in hierdie land nie, maar jy weet, as jy nou twee Afrikaners het, die een sê, jy is die wolf, en die ander een sê, jy is die wolf, ons moet verby die kleuterskool vlak gaan, Maar elke week vind ek myself nog steeds, is my moeilik, ek is nie een natuurlijke saint of iets nie, ek moet my inhou en op my lip byt en dan denk, wat is die slimme route om te gaan na die einddoel toe? Baie mense maak nie die sprong nie, Skalk, het ek jou verduidelik, ek denk die kwaliteit van diskoers, en ek is nou online ongelukkig, dis die enigste plek wat ek het, maar ek bevind het selfs om die braaivleis vier op 'n tydjie, daar is ek meen, die oud dadelig gepraat van die sedelike verval van die Afrikaner, en ek dink die sedelike is dat ek nie meer saak rarig nie, ek het eindelijk een saak met die psychiese, die manier van mense, hoe ons met mekaar praat, die waarde van debat, ek meen, as jy nou geleentheid het om bykie te gaan sien hoe ander mense goed doen, ek dink dis baie belangrik, en dis kom ek jong mense baie aanmoedig om te reis, gaan sien net hoe doen mense, en ek het nie 'n saak waar dit is nie, al is het net in Mosambiek, of net, selfs op jou eie continent, maar, gaan kyk een bykie hoe doen mense anders, en ek het gaan lees hier so, en gaan kyk hoe mense Oxford-style debatte doen, en hoe hulle te weg gaan, as al verskille is, en geskil beslegging, en as ek goed, maar, meer as nie, gebeur dit waar die gesels net verval, in 'n geskreeuwerij, daar word nie punte en teenpunte gemaak nie, daar word ook nie verwys na data en aansieke goed nie, dit word net 'n geplek van wolven. Nou wat bedoel hulle as wolf? As jy wolf en skaapskleren, wat is jy, wat is, wat, ek verstaan nie lekker. Wolf en skaapskleren. Oké, okay, maar kom ons hou maar min of meer by daai idee, daai daai afdraai paadjie. Ek meen, voel jy nie soms oorweldig, of kom jy nie by 'n punt of jy sê, jessie, ek dink nie wat ek besig is om te doen maak eintlik 'n verskil nie, ek dink is net beter as ek fokus op nog kleiner ons mense, net my en my familie, want baie mense doen dit, hulle sê, solank ek net achter my palissade heiding is, kos kan verdien, en my kinders geklee en gevoed is, dan is alles oké. Okay. En daai kan verstaan word, hoekom gebeur, hoekom, wat het jou laat, ek weet is nou jou agtergrond, maar wat het jou oorspronkelijk laat dink, luister, ek moet net bietjie uitreik. Ja, kyk, ek is die seun, my pa was 'n boer, ek is in die Vrystaat in Ryds gebore, my pa het met mielies en koring geboer, en toe het moeilik gegaan, toe maak hy skuif Natal toe, toe is hy 'n beesboer, en daar in die uities was het rof, toe ek gebore is, of toe ek groot geword het, die rentekoers, snaaks genoeg, ons klam ons nou weer als vandag, maar die rentekoers toe, in die middel uities, het opgegaan na 24% toe. So my pa was een van die boere wat nie een plaas gesteel of geërf het nie, lening. Maar hy moet by die bank een lening maak, en as jy moet 25% van jou lening terugbetaal elke dag, is astronomies. Jy weet, hy kon nie dit maak toe, as 'n boer nie, al het allemaal gesê, hy is die grootste boer, so dit is my context waarin ek groot geword het, ek is nie kind van 'n sendeling of iets nie, maar my pa het my met sekere waardes groot gemaak, een daarvan was, ek het twee ouwe sissies, dat as jy sit in TV kyk, en jy het 'n pakkie chips by jou, en jou sissies kyk saam TV, dan ergens in die story moet jy na die chippie uithou na jou sussie toe en sê, wil jy ook eniekie, waar elke kind wil eindelijk net sy eie bakkie soeties opvreet.
Maar so ek het toe al so groot geword en ek dink ons allemaal het actually dat daar's iets net soos gewone goeie maniere of ethiek dat jy nie net 'n selfsugtige poepel moet wees nie. Sorry, ek hoop nie die luisteraars is fyn. Nee, ons kom sluk op hierdie programme. Soos ek sê, daar's nie reëls hierson nie. Great. Ek ken die inleiding sê ek luister, daar mag nog gevloek word op hierdie program. Great. As jy nie daarvan hou nie, hou verby. Ok, so die een ding moet ek eerlijk net sê, dit is in my, en dis hoekom ek 'n trotse Afrikaner is, want allemaal, nie allemaal nie, baie mense in die land, op universiteite en so, of in die politiek, sê, nou, hoe sleg is die Afrikaner, maar in deel van hoekom ek 'n trotse Afrikaner is, is al die goeie goed en trend wat ek ken, het ek geleer as 'n Afrikaner laaitie, wie sy pa boer is. So ek is trots daarop, en dis deel van my vrygewigheid, het lang voor Mandela of Roy Bereis of hashtags of white privilege, al goed begin. Yeah. Ek is so groot gemaakt in murg en been. So dit is deel van hoekom ek leef soos ek lewe, maar dan die ander wat ek moet eerlik oor wees is, my geloofslewe het neig my, noop my ook in die richting en ek was vir baie jare buiten die kerk, want die kerk het nou maar sy issues en ek is nou weer terug daar as 'n tipe terug in die sendingveld. Maar my geloof het my ook geleer, denk ek, dat my lewe is nie my eie nie. En so ek het 'n wêreldbeskouing wat ek dink aan die een kant humanisties is, wat ek dink ek steel eintlik 'n mooi manier, ek hou vanavond om die Wildtuin toe te gaan, die mooi manier om daai deel te sê, is nie om ek sê humanist nie, die mooi deel daar sal ek sê, ek glo dat mense is tropdiere. Ek dink dis hoe ons die beste gemaakt is as ons as tropdiere functioneer. En ek dink my trop, die mense trop moet nie net sy bioloog, of is nie net sy biologiese familie nie, en ons weet het as ons dink, want my biologiese familie gaan sy gat sien as ek nie na die groter trop uitkyk nie. Mm. So ek dink dat die intellectuele oogpunt, glo ek, in trop dier wees, hoe ek groot gemaakt is een van naaste liefde, en dan het ek ook my eie pad, in termen van my geloof wat ek stap, en dit sê ook vir my, dis ok om 'n lewe van gee te hê, en daarin voel ek nie armer nie, ek voel ryker, as ek, hoe meer ek gee, hoe ryker voel ek, en hoe beter voel ek oor my lewe, en dan op 'n selfsugtige angle sou ek sê, as ek betrokke is by nood, en betrokke is by die probleme, voel ek beter, want ek dink ek probeer deel wees van die oplossing, en ek voel nie soos 'n victim, ek voel nie soos 'n slagoffer nie. Ja. So ek dink my, hoekom leef ek, nie net vir myself nie, denk ek, ek denk daar is 'n paar mooi goedjies, en dan is daar 'n paar selfsugtige redes, hoekom ek vir die groter trop lewe. Nou, dat is 'n goeie verduideliking, en dan, seker om hier so af te sluit, ek wil jou nie te lang hou op jou vrydagmiddag nie, die naweek begin amper al so, en dan stak cricket aan, en al soke goed wat aangaan, jy sê, jy gaan, ek denk jy het genoem, jy gaan môre braai, was dit in Soweto, of in Mamelodi? Ons gaan Mamelodi toe môre en net om sokker te speel en te braai en te probeer normaal wees. Dis abnormaal, maar ons dink, omdat die verlede ook abnormaal was, moet ons nou partymal half kunstmatige goed doen totdat dit normaal word. En dis eintlik so 'n deuring. Iemand, ek kry gisteraand 'n voice note van 'n vrou wat vir my sê, hoorie, ek wil baie graag saam gaan, maar ek moet nou eerlik wees met jou, ek is net te bang. Ja. Ek is bang hulle wil my doodskiet, hulle haat ons. Ek is te bang, so ek wil gaan, maar ek is te bang, so sorry. En ek waardeer sulke eerlikheid verskriklik baie, want dit sê regtig waar ons is, en die issues waarmee ons allemaal moet deal. So ja, dit is waar ons nou môre gaan wees, en daarmee dink ek nie, obviously ek red die wêreld nie, ek dink wel daarmee ek help my eie sanity te behou, so dat die goed wat ek op die TV sien, is maar alleen maar goed skree op die TV, weet ek, is dit die waarheid nie, want ek het nou hoeveel keer self in Mamelodi die ander kant daarvan gesien, wat baie meer tegemoetkomend en selfs liefdevol is. So ek hou daarvan om self my voete daar te sit, want dan is ek nie oorgelaat aan die media se stereotypes nie. Wonderlik, en dit is eintlik waarmee ek wil afsluit, want ek het nou die dag gepraat met 'n vrou en sy werk vir 'n bank also, en dit is wat ek doen dier die dag. Ek is 'n trader in finansiële produkte, en
Ek probeer toen maar elke keer my oog ophou vir 'n skakel na Suid-Afrika toe in terme van ontleikende markte en die effekte wat daar is. Ek dink daar's nog steeds geleentheid vir batebestuurders wat daar wil kom belê en sulke goed. So dan maak ek 'n oproep elke nou en dan. Ek praat toe daarsom met 'n vrou en sy is eintlik van Zimbabwe af en sy werk vir een van die groter banke in Suid-Afrika. Ek wil nou nie hofsaak hê nie, so gaan nie die bank noem nie, maar ek ja, hulle sê Amerikaners is verskriklik litigious. Ek weet in Suid-Afrika kan jy tronk toe gaan vir woorde. Maar dit bygesê, ek sê toe vir ja, nee. En ons begin gesels so oor ons verlede en net praatjies om want ek stel myself toe voor, ek sê vir wat ek doen en sy sê nee en ons is praat hoe heel gelukkig sy hou baie van New York en ons so voor en ek noem toe ja, nee. Dat ons op 'n stadium my familie het 'n plaas gehad in Mpumalanga in die ooste deel daar naby Standerton. Sy raak toe so ewe skielik stil, maar dis 'n Zimbabwese vrou en sy sê toe ja nee en dit is op 'n gerecorded line. Ek meen dit is as gevolg van compliance en ons is goed, maar sy sê toe ja, the land will be returned to the people. En ek sê ek hou toe maar my cool want ek is probeer so professioneel as moontlik wees want uiteindelik sal dit 'n besigheidsskakel wees en ek sê toe vir haar, oh, okay, ek lag toe, ek dacht so sy grap toe en sy is toe heel ernstig en ek vra toe ja, wat se mense? Toe sê sy nee, die mense wat ons daar gevind het. En ek buite ook nou maar my lip en daar kom my Afrikaner rare gatgeit, ek wil vir sê man, daai land is gekoop met bloedgeld en sweet en trane en ek wil gaan toe nie, ek sê toe vir wel, the constitution of South Africa says that South Africa belongs to all who live in it, even Zimbabweans. Want ek weet hoe sy sê Zimbabwe. Ek wil toe nie eens aangaan oor haar land en goed so dit nie, maar daai goed gebeur toe, dit is nou net een van, ek maak nie baie oproepe Suid-Afrika toe nie, ek praat met my familie en ek probeer so meer uitreik na mense soos jy en selfs Bouwer en dan aan die ander kant wil ek ook luister wat mense, wat ons nou, as ons met mense in kampies moet sit in terme van die regterkant, maar gewoonlik vind ek dat daar nie baie lief is vir gesels aan daai kant nie, en dit is 'n hartseer ding, want ek wil meer weet, ek wil weet waar dit kom van. Maar in elk geval, waarmee ek wil afsluit is, jy is seker een van die mense wat naaste aan die grondvoedselvlak is. Grondvlak, ek meen jy gaan braai in die townships, soos dit nou kan noem, maar dit is basis net die uitbreiding waar mense woon. En wat denk jy, beweeg ons in 'n rigting in Suid-Afrika, as ons nou net kan mikro daar so op focus, beweeg ons in 'n rigting waar dit beter word, of raak het meer soos waar die vrou vir my van die bank sê, dat die land gaan moet terugkom na die mense toe. Wat denk jy? En dit is wat ek gewoonlik vir mense vraag, so dat ek bietjie meer 'n vinger op die pols kan sit, in stede van Twitter en Facebook. Ja. Dis a great vraag, obviously. Ek wil nou die vraag kroek en iets bylas, maar net om eerst reguit vir jou vraag te sê, by verre die meerderheid wat ek op grondvlak kry is gesond, rationeel, inskikkelik, vrygewig, vergewend, al die mooi goeders. So ek werk in 45 townships oor die land, elke provinsie, elke tribe, Umlazi, al die plekke waar jy kan dink en hoe ek ontvang word en hoe allemaal ontvang word is die teenoorgestelde van wat mense op die TV sien. So my eenvoudige antwoord sou wees, gewone Suid-Afrikaners vind mekaar baie goed en kry raakpunte en selfs hierdie stereotype van die Afrikaner met die baard en dit. My swart vriende vind dit actually nogal, hulle like het nogal, want hulle sê, ja nee, daarom weet ons waar ons met julle staan. Jy weet, ons het nie stories nie. So selfs daai regserige prentjie. Meeste van my vriende in die township smal daaroor en sê, ja boer, ons weet waar ons staan, ja dit en dan. Daar is ook nie een animosity nie. Die plek waar ek denk een uitsondering is, behalve natuurlijk Facebook en Twitter, is die universiteit scene van Vliegmast Volse kant af. Ja, want die vrou het 'n reeks grade in goed, so ek weet nie of dit van daar af kom. En nou sien ons die visierektor, ek denk sy, dis wat sy, die pals wat sy nou bekleer, die ou openbare beskerming, Tuli Madonsela en haar goed wat sy met Twitter. Ja. So dis seker wat jy bedoel hierso. Ja, in die universiteit, kyk, sy is nou hoë vlak, maar ek praat nou van algemene mense wat nog in shacks bly, maar dis wat swat en goeters, daar is nogal 'n opsweping wat radikaal is, en ek dink die EFF is een prentjie daarvan, en dit wil ek net sê, die by verre die meerderheid mense is nog inskikkelijk en wil saamwerk in die land,
maar daar is 'n groepie wat vir deeltyd druk, en ek sal hulle maar letterlik, amper soos wat die EFF in die stemme gekry het, ek sal hulle as minder as 15% sit, en ek wil nie hê 15% mense moet op die bordjie kos van die hele land poef nie, dit, ons moet dit nie toelaat nie, en want dan raak het onsmakelijk. Ja, so, nee. En ek denk in daai sin doen beter eindes wat ons doen, omdat ons dink ons doen die regte ding, maar ook, jy leef daai narratief makkelijk plat. Jy weet, een gebaar van vulnerability of vrygewigheid of menslikheid, jy weet, daai rooi bereis wat gehekel word, ons rafel het uit deur goeie dade en 'n goeie gesindheid wat nie windgat en lelik is met ander nie. So die battle vir die bereis wil ek amper sê is aan, en as jy vir iemand die K-woord sê, wat nog steeds elke dag in my lewe gebeur, dan brei jy nog 10 bereis. Maar as jy iemand met respect hanteer, dan denk ek ontrafel jy weer klomp van die rooie hoekies. So ek denk redig is up to us one at a time om 'n ander story te leef, so dat daar nie traction is vir opportuniste nie. Ja, dit is dis dalk 'n goeie manier om dit te sien, en dit is my verskriklik insiggewend, want hulle sê as jy wil informatie, gaan na die oorsprong toe, gaan na die source toe, en jy is seker een van die beter sources, want jy is letterlik daar. Miskien nog net een laaste vraag hierso in terme van, net op 'n ligter noot seker, julle webtuis, en natuurlijk gaan jy skakel tot julle webblad en alles in die beskrywingsafdeling van my luisteraars, sit hierso in die episode, en ek gaan ook 'n skakel sit tot die zebra crossing wat jy genoem het vroeger, in terme van, as mense wil betrokke word, as hulle nie wil nie, dit is hulle keuse. Ek sien op julle webblad ook, en dit was geplaas hierso op Twitter, was 'n video wat jy, ek dit lyk of jy en 'n klomp pelle dit gemaak het, die ons braai sonder slaai. En het is in termen van die klagtes. Was julle punt daarmee om net geselskap of dialoog te ontlok? Of hoe kom het julle daar ding saam gegooi? Ons wou eerstens net iets bykie, ons het wou ook braai. Het is baie belangrijk om te sê, en daai botteltjies daar was nie net props nie. So dit was... maar ons wou net bykie ligter wees, en hierdie topics raak verskriklik ernstig altyd, en allemaal kwaad vir mekaar, so aan die een kant wou ons net, daai ouens wat jy daar om die vuur sien, het radikaal verskillende politieke opinies baie keer, en hoekom ons daai specifieke videoekie wou maak, want ek kan jou nie sê hoeveel kritiek het ek gekry, ek weet nie of jy het seker gesien op die achter, in rapport, wat het hulle daai fotoekie gesit van die braai, ja. Nou daar is soveel wit mense wat hulle skaam, om wit mense in kakie klere te sien, nee, laat ek kry daagliks klagtes daarvan. Was dit jou klagtes? Ek het nie meer integriteit nie, omdat ek in kakie klere om 'n vuur staan. So ek kry klagtes aan daai kant, en dan natuurlik die content van ons gesprek daar is, wat mense nou as meer liberaal sal klassificeer, maar ons doelwit om jou vraag te antwoord, al wat ons met daai videokie wou sê is, Afrikaners is nie allemaal dieselfde nie, net so wat swart mense nie allemaal dieselfde is nie. Ja. So, jy kan nie een plakker gee vir iemand oor die manier hoe hy lyk nie. Ons is nie allemaal dieselfde nie, en selfs ek of jy, die skalk van 10 jaar terug, dink en sê nie wat hy nou sê nie, en oor 10 jaar van nou af, kyk ek dalk terug na hierdie een toe vandag, en dink, jou klein simpel, jy weet, so ons, as 'n individu groei en verander ons, en as 'n tribe, het ons soveel diversiteit in ons, en ek dink, dis wat gevaarlik is in die gesprekke oor ras is, die oomblik as jy sê wit mense dit en swart mense dit, dan het jy klaar verloor, want swart mense is radikaal nie dieselfde nie, en wit mense is nie dieselfde nie, en Afrikaners is nie dieselfde nie, en ek dink, dis maar net wat ons daar wil sê, is Afrikaners, ons het allemaal in Europa begin, en ons is allemaal, meeste van ons is Kaapstad toe, en ons het verder gegaan, tot in Vrystaat, Transvaal, partij van ons is nou weer terug in Noord-Amerika, maar ons is mense wat, ons is reisigers, ons is trekkers, en ook mentally, denk ek, is 'n goeie Afrikaner, iemand wat nie net fisies kan trek nie, maar wat ook intellektueel kan vorentoe gaan. Ja. En ek denk ons wel iets daarvan uitbeeld, wat net sê, moenie ons judge net omdat ons op 'n sekere manier lyk nie. Ja. Ja, mens draai die two-tone, jy is om die braai, dan dink hulle uit haar aard. Dit is vir my verbasing dat van die kritiek wat jy gekry het, was dat jy nou kakie klere kry en dat jy nou, dit is nogal snaaks. Daar is baie wit Afrikaans sprekende mense wat baie skaam is oor die woord Afrikaner. Ja, dis ook om, dis vir my verbasing om te hoor jy gebruik dit, want natuurlijk mens sien,
Peter Einders en op die oog af, dan, kyk, mense vir algemeen, want het maak die lewe eenvoudiger, en mense ja. wil baie keer die lewe net eenvoudig hou, want as het te ingewikkeld is, dan is het verbouwererend, en ek vind gewoonlik, hoe meer jy leer, hoe meer kom jy op een plek uit, hoe min weet jy, en dit is, nergens is het waar by my nie, want ek lees soveel as het ek kan, maar ek weet maar, eindelijk maar fokkel oor baie goed, maar ek het gesien die, ek sou dink die meeste kritiek wat julle kry op die video sal kom van die mense wat dink, ja nee, jy het nou gesê, my sussie het nie in mediese skool ingekom nie, omdat sy te dom is, want my sussie is, sy sê, my sussie is dom, en hulle vir persoonlik alles so, hier in die kritiek, maar dit, as julle doel was om net dialoog te ontlok, dit is al klaar daar so, want ek het nog ons die video geniet, en mens laat dink so, hou aan met wat julle doen, soos ek sê, gaan die skakels plaas tot julle webblad en al die ander goed wat julle doen in die beskrywingsafdeling, mense, my luisteraars sal ek nooit patronise om te sê, hulle weet, hulle moet iets doen nie, hulle het hulle eie gesonde verstand, hulle kan gaan klik en gaan betrokken raak, soos hulle wil, is daar iets wat jy wil mee afsluit? Nee, ek wil net vir jou sê dankie, laat jy daar in die verte ook nog jou ding doen, ek like het, so baie dankie, en ek is blyk het jy afgesê om met die vreemde ou te praat, want en toe is het nou goed. So ek dink meer praat is altyd 'n goeie ding. En dit bring ons tot die einde van daardie onderhoud episode, soos julle kan sien, hierdie onderhoud episode is gewoonlik heel wat langer as my gewone episode. Vir die van julle wat daar buite is, wat nog besig is om te luister, deel hierdie episode met julle vriende, familie en vyande, en teken ook in deur subscribe daar op jou foon te druk. Tot die volgende keer, tot ziens.